Ja, ik heb warm gekregen. Je moest het goed doen om je glas. Jy lyk nou soos 'n natgereloene. Dat zijn nou oorl, as jy op jou klim, my ek hoor. Ja. Ek my voel. Ja. Maar hy is niet zo'n klinkje hier. Hy is niet zo'n klinkje. Jy moet ook net als hy net een laat hy net bekie kalmeer. Maar hy is opgewonde nou. Hy moet nie nou hier afvlieg nie, jong. Jy moet nou hier boor blijven. Maar hy wil die eindjes vir jou kry. Maar nou van soor die hele pad. Hulle het nou wel. Hulle is veel. Where are the others? Hy is hier praktisch. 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 Hy is h